Ek wil daai stelling van my van gister net op 'n ander manier probeer verduidelik. Onthou, in die Bybel het God gesê, ek is. En daardeur het hy gesê, ek is tot alles in staat. Ek is enige iets wat jy wil hê. Noem dit en ek is dit. Nou moet jy weet, daai ek is woon binne my en jou. En ek wil hê iets moet jy mooi verstaan. En hierdie is baie, baie belangrik. Luister mooi daarna, dink daaroor. Ek is nie 'n titel nie. Ek is nie 'n identiteit nie. Ek is, daai woordjies, is 'n force, 'n mag, 'n potensiaal. En dis hoekom God is. Hy is alle potensiaal wat jy wil hê. Dis wie jy is. Jy's een met alle potensiaal. En nou kom die belangrike punt. Elke keer as jy sê ek is, release jy potensiaal, positief of negatief.